Ons sien deesdae al hoe meer hoe rasisme weer sy kop uitsteek. Intussen het die Sentrum vir Grondwetlike Reg 'n persverklaring uitgestuur om die dilemma opnuut uit te lig. Ons het Piet Kroukamp genooi om met ons te gesels oor veldtogte soos Red October en ander rooi optogte soos die van die Economic Freedom Fighters. En hoe dit eintlik maar rasse mobilisasie is. Môre Piet. Goeiemôre. Is dit rasse mobilisasie? Maar ek dink beide partye speel inderdaad so 'n bietjie op rassensitiwiteit en rassentiment om hulle eie saak momentum te gee. So ja, mense, ek dink mense kan sê dit daar, maar nou moet jy met onthou dit is aan die kant op die periferie van die politiek waar dit gebeur. Steve Hofmeyr en Sonet Bridges en Dan Rood verteenwoordig nie Afrikaners in die breë nie, verteenwoordig nie wit Suid-Afrikaners nie. Op dieselfde wyse as wat Julius Malema nie noodwendig swart Suid-Afrikaanse politieke opinie verteenwoordig nie. En wat is die uitwerking hierop op die breër Suid-Afrikaanse politieke konteks? Wel, dit maak die ouens in die middelgrond waarskynlik ook 'n bietjie meer gespanne. Ek dink middelklas swart Suid-Afrikaners is uiters gespanne oor waarheen die politieke bestuur van die land gaan en net op dieselfde manier is wit middelklas mense uiters gespanne. En ek dink met die aanloop na die verkiesing toe sal ons waarskynlik sien dat daar meer en meer politieke gedrag is wat aan die extreme grens, maar ons moet altyd onthou dat solank as wat die middelgroep, solank as wat die kern hou, solank as wat die kern op 'n manier 'n gematigde politieke verskynsel is, soos wat ons weet swart Suid-Afrikaners is, soos wat ons weet dat die grootste meerderheid van wit Suid-Afrikaners is, dan dink ek kan 'n mens op een of ander manier hierdie onbestendigheid wat in die aanloop na die verkiesing en tot daarna kan 'n mens kan dit oorleef baie goed. Red October se ondersteuners meen dit is 'n optog teen die moord van mense. Moord is natuurlik onaanvaarbaar vir almal van ons sal saam 'n protes aanteken, maar die lyne word hierso baie strategies getrek. Is dit 'n politieke optog? Ons inderdaad probeer hulle politieke kapitaal maak, maar jy moet onthou dit is so dat moord is geweldig hoog in Suid-Afrika. Dit is so dat die polisie totaal oneffektief is. Dit is so dat die regering misdaad swak bestuur in Suid-Afrika. Maar ek dink mens moet versigtig wees om opportunisties politieke kapitaal daai te maak. En ek dink dis wat Steve Hofmeyr doen en Dan Rood en Sonet Bridges. Dit is so dat Suid-Afrikaanse boere spesifiek swaar trek onder moord en 'n spesifiek gewelddadig is 'n tipe van misdaad in Suid-Afrika. Maar word wit Suid-Afrikaners geteken in die proses? Dit is nie so nie. Ons weet dit is nie so nie. So dit maak nie sin daarvan om vir wit Suid-Afrikaners te vertel dat jy spesifieke slagoffers van swart misdaad in Suid-Afrika nie, want dit verdraai die werklikheid en dit skep 'n politieke spanning wat nie noodwendig bestaan nie. Dis amper 'n tirannie van vrees wat heers op hierdie stadium. Ja, dis is ongelukkig. Jy sal onthou toe die AWB weggeraak het uit Suid-Afrikaanse politiek. Hulle weet ek dink hulle bestaan nog as 'n organisasie, maar hulle is eintlik baie stil geword het daar 'n politieke gaping ontstaan en ingestap het Steve Hofmeyr en Dan Rood nou. En op een of ander manier, en die AWB kon daarom op 'n Saterdagmiddag is daar rugbywedstryd in die gang geskon, hulle 200 manne onder geweer kry en boop op Tswana binne te val. Steve Hofmeyr en Dan Rood het nie die kapasiteit om 200 mense te trek na 'n sosiale okasie by die Unie gebou nie. So dit is nog 'n meer marginale verskynsel as wat selfs die AWB was. Ons moet oppas, dis mense wat militant klink, wat nie militêre kapasiteit nie vermoë het om destruktief te wees nie. En terselfdertyd is daar hierdie selfde vrees vir marginalisasie onder die ondersteuners van EFF, maar was hulle al ooit uitgesproke rassisties? Ja, hulle was verseker. Ek kan maar net na Julius Malema se toespraak luister die afgelope naweek. Dit is geweldig baie met anti-wit sentimente te doen. Maar ek dink jy moet die onderskeid maak tussen die twee in minstens een opsig en dit is dat ek dink dat daar waarskynlik 'n politieke speelruimte aan die linkerkant teenwoordig is onder swart politiek. Daar is nie in wit Suid-Afrikaanse politiek is daar nie 'n vreeslike momentum onder ver regse politiek nie. So ek dink daar's iets met die werklikheid te doen van Julius Malema wat op die werklikheid met die Suid-Afrikaanse politieke prentjie te doen aan die regterkant dink ek is daar geen politieke momentum nie. Daar's nie 'n narratief wat regse politiek verteenwoordig in Suid-Afrika nie. En wat is die posisie van die konservatiewes en die liberales nou op die ou einde van die dag? Jy weet, hoe sterk is die wedersydse trekkrag wat hulle het op die stelsel? Kyk eens, as jy die meerderheid konservatiewe Suid-Afrikaners of konservatiewe Afrikaners self stem vir die DA, so hulle soek 'n politieke tuiste by die DA, omdat daar 'n bietjie van 'n regse assosiasie gekom het aan die Vryheidsfront. Die Vryheidsfront het by die laaste verkiesing maar hierso by 140.000 stemme gekry, dink ek. Nou dit is verskriklik klein en in die volgende verkiesing verwag ek dat dit selfs verder gaan daal. So die regse komponent van politiek aan die wit in politiek is besig om te taan en die konservatiewe komponent bestaan reeds voort, maar dit was altyd nog daar gewees. Maar dis mense wat op 'n pragmatiese wyse vir hulle politieke tuiste gaan soek op 'n plek wat hulle dink wat hulle voortbestaan binne in Suid-Afrika kan verseker. Dit is nie mense wat
reaksionêr teenoor die staat wil opstaan in 'n poging om hulle eie tuisland te skep nie. En terselfde tyd in sogenaamde swart politiek is die EFF besig om dit baie duidelik te maak dat hulle hulle self sien as 'n wesenlike bedreiging vir die ANC. Dink jy dis werklik so? Nee, ek dink nie is so nie. Julius Malema toe hy by die ANC was en by die jeugliga was en al die geld van die ANC gehad het en die organisatoriese kapasiteit het 'n geweldige sukkel om regtig momentum op te bou. En nou is hy buite die ANC, ek dink hy gaan dit baie baie moeiliker vind. Daar is geen aanduiding daarvan dat hy meer as een enkele setel in die parlement gaan kry met volgende jaar se verkiesinge en ek dink as hy dit kry, gaan hy ook nog goed doen. Die feit bestaan is daar's nie 'n meetbare steunbasis vir die EFF buite nie. Dit kom nie onder werkers voor nie, dit kom nie noodwendig onder armes voor nie. Altyd daai groot groepe is reeds baie goed geïnkorporeer in die ANC se verkiesingsmanifest. Dit voel baie asof hier baie emosie betrokke is, baie opsweping, baie vrees en baie polarisering. Jy weet, wat is die werklike feite? Hoe onderskei mense op die einde van die dag tussen al hierdie massa hysterie en die werklike situasie? Want dit voel asof ons baie van dit mis. Ja, jy weet, onthou ons in die media, ons het redelik die media dop hou en wat redelik politiek dop hou. Ons is miskien intens bewus van Julius Malema en Steve Hofmeyr. Maar die gemiddelde Suid-Afrikaner gaan eintlik maar net aan met sy dagtaak en dis iets soos agtergrondklank wat hy hoor. So ek dink nie die politieke spanning in Suid-Afrika is besig om pertinent te styg nie. Ek dink nie dis besig om ondraaglik te word nie. Ek dink mense verdiskonteer dit as deel van die politieke byklanke in die aanloop na verkiesing toe. Eintlik is Suid-Afrika aansienlik meer rustig as wat baie mense ons toegee. Ons is baie baie meer bekommerd oor swak politieke bestuur, oor 'n dalende ekonomie as wat ons bekommerd is oor wat Julius Malema en Steve Hofmeyr doen op die periferie van die politiek. Ja, die kern-issues waaroor almal saamstem is korrupsie, is misdaad. Korrupsie, werkloosheid, misdaad is ons almal se probleem. Dit is Suid-Afrikaanse probleem as 'n deursnee samelewing. Dit is nie iets wat ons nou vertel word deur Steve Hofmeyr en Julius Malema nie, ons weet dit. Ja, en daar's eintlik baie meer eensstemmigheid as wat daar verskil is. Daar's 'n groot konsensus. As ek byvoorbeeld Saterdag vir Brian Abana kry om handtekeninge te doen by Christa Winkelsentrum en ek kry Steve Hofmeyr om laasnaand te sing, kan ek nou vir jou sê, gaan die meerderheid van die wit mense gaan kyk hoe Brian Abana handtekeninge maak op 'n rugbybal. Die feit bestaan is ons, die wit Suid-Afrikaners en wit Afrikaners is baie meer deel van 'n normale gemeenskap in Suid-Afrika as wat Steve Hofmeyr ons probeer toegee. Ja, dis baie interessant om jou opinie oor hierdie saak te hou en ons kan seker vir nog 2 ure hieroor gesels het, maar baie dankie dat jy 'n draai kom maak. Dit is altyd baie insiggewende gesprek om te hê. Dan Piet Kroukamp, een van ons gereelde politieke ontleeders.